Minister, jy het nog gepraat van die bendegeweld en jy was die een wat gesê het jy het vir die president gevra die weermag moet nou ontplooi word. Toe, maar jy het verwys na die Kaapse vlakte. Die weermag is nou in Gauteng eerste ontplooi. Wat sê jy daar? Kyk hier. As ek jou nou vra, bou vir my 10 huise hier. As jy die eerste huis bou, dan sê ek dankie Here. Jy wys my. So as dit vir die weermag gevra. Maar nou moet ons nou klaar, die weermag is hier nie. Die weermag is nie daar. Die weermag kom. Die president het geteken en geproklameer en geteken en as hy het gesê dat moet hier na toe kom. So, waar hulle begin, maak nie vir my saakie. Solank ek sien daar's 'n politieke wil om hulle te bring. So hulle het nou in Gauteng begin, maar daar was oor die naweek weer 'n gang shooting van minstens 3 mense wat doodgeskiet is. Wat is jou reaksie daarop? Kyk hier, daar is nie 'n magic wand vir die ding nie. Daar is nie 'n magic wand nie, maar die mense van Westbury het gesê vir die eerste keer het hulle rustig geslaap. So as jy dink die army kom hier en alles gaat nou kom klaar raak. Mal man, die army is hier om alles sommer reg te maak nie. Maar as ons weet, hulle is daar, dan slaap ons beter.